Goeiemiddag Suid-Afrika, 19 April en 1400 SA tyd, tyd van hierdie berig. En die berig gaan oor die Iran-oorlog, die daglikse berig. Op die oomblik is president Trump besig met 'n meeting met sy hooggeplaaste mense in terme van besluite oor die Iran-oorlog en die stryd of Hormuz. Daar is chaos op die oomblik in Iran, onder die leierskap van die regering en onder die IRGC en binne in hulle self is 'n groep. Nou in die week het, hierso by donderdag of so, Vrydag, donderdag, het die buitelandse minister van Iran self aangekondig dat hulle sal nou die stryd of Hormuz oopmaak vir mense wat deurgaan, niemand meer bedreig nie. En nie eers ure daarna nie, toe kom die IRGC, die weermagse leier, en sê, daai is vals informasie, dis nie so nie, ons gaan dit nie oopmaak nie, en toe begin hulle sommer skiet op 2 skepe, met hulle gunboats. Nou die gunboats wat hulle gebruik, wat die media gebruik as gunboats, wat het klink soos 'n groot skip van 'n navy, is klein speedboats met ouens agterop met guns. Miskien 'n gemonteerde masjiengeweer en 'n paar RPG's. Dis nou hulle gunboats. So mense vra, hoe is dit moontlik is daar nou die Iran Navy gesink is dat hulle nog steeds skepe het wat ander skepe aanval. Nee, het is rubber ducks en small speedboats met ouens met guns, soos die Somali pirates maar doen. So dis nie regtig 'n Navy nie, is maar klein bote. Maar anyway, hulle het gerein op 2 van die skepe geskiet, RPG's op die een geskiet en so aan, 'n paar containers getref. Niemand is beseer of enige ietsie, maar daai gevaar dat hulle weer op skepe kan skiet in die omgewing, maar dat die ander skepe nie deur nie. So met die bedreiging van terrorisme, dan sal obviously gaan die skepe nie deurgaan nie. Behalwe as hulle geeskort word deur die US Navy. Nou kom die Iranse weermag uit en sê, hulle hou net hulle goed terug, hulle wil nog nie die Amerikaanse vloot en die Amerikaanse weermag aanval nie, hulle hou dit vir later. Hulle sê dit al vir 6 weke, hulle hou hulle beter wapens vir later. Meantime is hulle hele weermag al verwoes, maar hulle wil nie hard terugslaan nie, want hulle hou dit vir later. Asof hulle dink ons is gister gebore. Dis nou hulle retoriek hulle praat. Intussen het hierdie naweek 'n klomp cargo vliegtuie oorgery van Amerika af in die Midde-Ooste. Klomp. En ek jou guarantee die meeste van dit was ammunisie en wapens. So die Amerikaanse weermag wat in die omgewing is, daai mag wat daar was voor die skietstaking, is besig om te rearm, op te bou, groter te word. Met meer wapens en meer ammunisie en meer troepe. En intussen hou die skietstaking Woensdag op. So ek en jou waarborg vandag se meeting wat heiliglik plaasvind in die Situation Room waar president Trump is met sy top leiers, word daar baie duidelik nou bespreek stappe volgende en stappe vorentoe. Nog steeds sal ek jou amper waarborg dat diese kans vir 'n groot stryk hier teen Woensdag wanneer daai skietstaking verby is en Iranse regime het nog nie gekom nie, want daar's nou infighting between die buitelandse minister van Iran en die speaker van Iran, en infighting between die buitelandse minister en die weermagse leiers van Iran. Daar's 'n paar hardcore ouens wat nie wil opgee nie, in Iran se spesifiek die IRGC. En daar's 'n paar ouens in die regeringskant wat hulle wil 'n deal maak, want hulle is hier met swaar kry. Nou dreig hulle sal die hele wêreld, hulle sal verhoed dat olie ooit uit die Midde-Ooste uitkom vir 'n jaar lank. Hulle gaan dit nie kan verhoed nie, man. Al wat hulle doen, hulle sny hulle kele af. Want as ons Kaak Eiland oorvat, dan 80%, 90% van hulle ekonomie kollaps neer daarso, want dis waar hulle die meeste van hulle geld uitmaak. So, kom ons sê maar wat gebeur die volgende paar dae. Hulle groot praat is groot praat, ons kyk om hulle groot praat. Ons sien nou maar wanneer kom daai kammerstige strikes van hulle, wat hulle nou net reserve, hulle gaan eendag ons kom stryk en al ons Navy skepe daar sink en alles, go for it. Bring maar julle beste. Want blijkbaar die laaste 6 weke kon julle nie so go for it, bring nou maar julle beste. Sal maar sien.
Dis ek dan Monne Botha vir Koppel TV. Geniet die dag.